sterke verlosser, magtige Here en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Here, lewende Jesus, groot almal, sterke verlosser, magtige Here en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Here, lewende God. Jesus, groot almal, sterke verlosser, magtige Here en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Here, lewende God. Ons word vanoggend stil met die woorde van Psalm 121, ook 'n pelgrimslied, wat sê, kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Broers en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Verlosser, deur die wonderlike werk van die Heilige Gees. Amen. Ons kan staan en dan sing ons lied 203, loof die Here al wat lewe. Ek dink is 4 verse Ellison, en ons gaan probeer om vroue die tweede vers te sing en mans die derde vers op hulle eie. Dan kyk ons hoe dit gaan. Kom ons staan en dan sing ons lied 203. Ons
As ons vanoggend saam lees uit Psalm 126, dan is dit 'n pelgrimspsalm en dit het net 6 verse. So ek wil nou nie teleurstel, Amerikaans is baie goed, laat ons baie vroeg uit die kerk uit gaan vandag. Want wat sê 'n dominee nou oor 6 verse wat in 'n psalm staan? Maar daar is soveel emosie in hierdie psalm. Dis 'n psalm wat mense gebruik op pad Jerusalem toe as hulle gaan vir die groot feeste. Dis 'n psalm wat paas aan tafel gebruik as hulle besig is om Sabbat te hou, as jy 'n Joodse pa is. Dis 'n psalm wat wonderlik mens wil begelei op jou lewenspad. So dis 'n paar verse, maar dit sê soveel. En ek is opgewonde dat ons vanoggend ook hier in die lydenstyd uit hierdie psalm saam met mekaar kan lees. Maar voordat ons dit gaan doen, wil ek nou julle gedagtes so 'n bietjie losmaak. En ek het nou nie so baie kinders in die kerk verwag nie. Toe dink ek gaan nou met die groot mense uit die koerant uit lees. Maar ek wonder, het julle twee al gesien wat in hierdie bak is? Julle gou kom kyk. Kom kyk gou hierso. Dan sê julle vir die mense wat julle in hierdie bakkie kry. Dis nou 2 niggies van Lia Marie wat vanoggend gedoop gaan word. Wag, ek ontmoet julle halfpad. Kyk hierso. Wat is in hierdie bakkie? Wat is dit? Voel aan. Ek dink jy weet wat dit is. Wat is dit? As mens die jongste is, dan maak jy altyd by die oudste seker, is dit wat jy dink dit is? Dis nie 'n vasvraag nie. Wat is dit? Lemonade. Ek hoor dit was een keer in die kerk, was dit die oom se mampoer geweest, wat nou mense daai witblits. Die tannie het die verkeerde Jordaanwater kerk toe gebring. Ja. Dis water. En water is fantasties. As 'n mens so in ons wêreld is en jy's buite op 'n plaas en jy's heeldag op 'n land en jy het vergeet om water saam te vat, dan kom jy hom gou agter, jy's in die moeilikheid. Jy's dors, jy's so lus om 'n bietjie water te drink. As julle nou deur die diens dors raak, kan julle vir julle ma sê, dan drink julle, ek sien julle het julle eie water saamgebring. Ek's baie bly want daai doopwater lyk vir my so 'n bietjie half, dan kos dit aanvul. Hierdie berig wat op die skerm is, kom uit die Landbou Weekblad se internetblad. En dit is 'n Vida Boysen wat die berig skryf. En sy vertel van Laurens Botma wat daai die Kalahari uitvaar hierdie pragtige storie vertel. Die prent wat op die skerm is Laurens se plaas, en die plaas is heel gepas, nou moet ek reg onthou, Gemsbokkie is die plaas se naam. Nou dis hoe Gemsbokkie gelyk het in Desember. En einde Desember gebeur 'n wonder, 20 mm reënval op Gemsbokkie. En in Februarie lyk Gemsbokkie toe al so. 'n Mens kan nie glo hoe vinnig die veld gereageer het op daai 20 mm reën nie. En dit sê Laurens nadat hy vir die hele reënseisoen minder as 50 mm gekry het. So hy was regtig benoud en gedink hy's in die moeilikheid by die jaar wat voorlê. Maar wat die storie nog mooier maak, is dat wat hy toe verder vertel, wat hy glad nie verwag het nie, en hy sê ons reën kom gewoonlik uit die weste, en Woensdag 19 Februarie, nou waar was jy Woensdag 19 Februarie gewees? Toe was Laurens op sy plaas, daar is tussen Van Sailsrus in Askamp, en hy sê die aand gaan slaap en daar is nie 'n wolk in die lug na die weste toe nie, maar 2 uur daai oggend, word hy wakker, en julle ken nou daai geluid van reën op 'n sinkplaat dak. En Laurens sê die res van daai nag maak hy nie 'n oog toe nie. So van 2 uur die oggend het hy nou wakker gelê en gewag laat die dag kan breek. Hy sê hy kon nie sy ore glo nie, die res van die nag kon ek uit pure opgewondenheid niks slaap nie. Dis die Laurens daar aan die linkerkant nie, dis 'n ander foto wat ek gekry het. Ek wens ek het geweet hoe Laurens gelyk het 19 Februarie of eintlik 20 Februarie daai oggend. Vroeg die volgende oggend het ek 21 mm by my plaashuis gemeet. Dis op die werf self 21 mm. Maar hy sê hoe verder hy gestap het, hoe kon hy sien dat dit het baie meer gereën verder weg van die werf af. En nou skryf Vida Boysen en sy sê dis waar die storie nou nog 'n mooier kinkel kry. Januarie van hierdie jaar. Toe is Laurens in die koöperasie by Van Sailsrus.
En hy sien my maggies hierso is reënmeters wat oor 100 mm kan meet. En hy sê hy dink by homself, dit het al in hierdie wêreld meer as 100 mm op een slag gereën. Hy koop sommer die meter en hy vat sommer nog een want hy kyk na die buurplaas Glen Aden en dan sit hy sommer die ander reënmeter daarop. Dit was Januarie. 19 Februarie daai aand begin dit nou reën. 2:00 die oggend, weet julle nou het hy wakker geword. Die oggend toe dit lig is, begin hy kyk. Toe hy by daai reënmeter kom. Toe is daar 110 mm in daai meter. En toe hy langsam by die bure kom, toe sien hy daar's 128 mm wat op Glen Aden geval het. Nou jy moet dan baie jong wees om nou nie te weet wat in daai man se gemoed aangegaan het. Toe sy nou vir hom vra wanneer laas het hulle meer as 100 mm daar tussen Van Sailsrus en Askam gehad. Toe sê hy vir hy sommer so uit die vuis uit moet sê dan dink hy in 1994. Dis 31 jaar laas wat hy meer as 100 mm op een slag uitgegooi het. En hy sê toe dat in hierdie seisoen het hy maar nog net 50 mm gehad, gewoonlik is dit so 180 mm oor die hele seisoen. En hier in een nag 110 mm daar waar die meter gestaan het. Maar hy sê terwyl hy met haar praat, sy moet nou weer daar's ander plase om hom wat maar 1 mm die nag gehad het. So hy wil nou nie sê almal is nou uit die moeilikheid uit nie. Maar ons weet vir Lourens Botma was dit 'n fantastiese nag en die volgende oggend nog so. Psalm 126 praat van toe die Here dit beter laat gaan het. Toe die Here dit beter laat gaan het met ons, was dit vir ons soos 'n droom. Ons het gelag en ons het gesing. Hoor dit aankom, hoor die gegrom, donker wolke wat boer omhoog. Die reën val neer, met meer en meer, cirkel syk die neer. Het jy al 'n boer sien lag, 'n boer sien dans in die reën, terwyl 'n tram by sy wang afrol. 'n Boer sien lag, 'n boer sien dans in die reën, terwyl God die aarde sien, terwyl God die aarde sien. Ons is nie almal boere nie, maar ons het almal al hierdie ervaring gehad van dat jy weet nie of jy moet lag of huil nie. Dat 'n mens ervaar maar die Here het dit laat reën. En dis nie sommer net 20 mm fantasties, maar bedoel dis sommer 110. Daai ervaring dat die Here op een of ander manier in jou lewe uitkoms gebring het. Dat jy desperaat was, dat jy dalk glad nie eens verwag het nie, dat daar niks in die weste was wat jou gewaarsku het nie. En onverwags, toe jy in jou slaap wakker word, hoor jy hoe val die druppels op die dak. Ek wil vra as ons nou stil raak, dink aan, probeer onthou, wat was dit in jou lewe? Miskien assosieer jy nie is die Here daarmee nie. Miskien het jy gedink maar is 'n vriendin wat so wonderlik gaaf was, of daar's 'n vriend wat jou op 'n besondere manier geseën het of gehelp het, miskien 'n pa of 'n ma. Miskien 'n kind. Maar as ons vanoggend dink aan so 'n oomblik van uitkoms, waar jou lewe in 'n oomblik net opgelig is, waar jy gevoel het jy weet nie of jy moet lag of nie moet huil nie. Kom ons raak stil en ons dink aan daai oomblik, probeer dit so 'n oomblikie by jou nader bring. Miskien is dit lank terug, miskien is dit nou onlangs, miskien is jy juis op 'n plek waar dit na absolute droogte voel, hooploos, moedeloos, handdoek ingooi selfs. Maar ek wil vra, probeer dink. Maar wanneer laas, dalk in 1994 laas, het jy 'n stuk uitkoms ervaar. Maar kom ons raak saam stil in. Is nou eintlik lekker om te dink, hoeveel mooi stories is ons besig om hier te onthou onder ons. Kom ons raak saam stil.
Hemelse Vader, terwyl ons vanaf buite af die musiek hoor van ander broers en susters wat ook besig is om diens te hou. Help U ons dat ons kan dink aan oomblikke wat U ons gehelp het, wat U ons lewens kom aanraak het, wat daar uitkoms was, waar ons nie geweet het of ons moet lag en of ons moet huil van vreugde, van dankbaarheid, van ons is net oorweldig, verwonderd. Ons het dit nie sien kom nie, ons het dit nie verwag nie. En uit die bloute uit het U ons gehelp. Het U ons in ons donker oomblik raak gesien. Het U vir ons uitkoms gebring. Dankie vir soveel verhale in die Bybel wat juis daarvan getuig. Dat U 'n betroubare God is. Dat U 'n Vader is vol liefde. Wat U ontferm oor ons die kinders. Wat dit in gedagte hou waarvan ons gemaak is, dat ons stof is. Wat weet dat ons hulp nodig het. Wat van die begin af dit bedoel het dat ons mekaar tot hulp moet wees. Dat ons mekaar se hande moet vat. Mekaar moet help. Maar dankie dat ons kan weet, al kry ons dit nie altyd reg nie. U is 'n Vader van genade. 'n Verlosser, 'n redder. 'n Here wat by ons kom bly en in ons kom bly. En al raak dit hoe donker, al word dit hoe 'n dal van doodskade weer. Wat ons nooit in die steek laat nie. Maar wat daar by ons is. Here, dankie dat ons in hierdie oomblikke so kan onthou, kan terugdink, op 'n manier dat we opnuut kan kom vier. We kan onthou wat die emosies ons alles ervaar het. En Here, dankie dat U dit in ons gedoen het. Dat U dit in ons lewens gedoen het. Mag ons in hierdie oggend en ook die res van die dag heeltyd weer daai gedagte kry. En mag ons opnuut glimlag, lag, bly wees. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons luister na Psalm 126, 'n pelgrimslied, 'n lied wat 'n mens op jou lewensreis kan sing en weer sing. Toe die Here die lot van Sion verander het. Nou Sion is Jerusalem, en dan as mens dink aan Jerusalem, dan dink jy aan die volk van die Here Israel, die Israeliete, die Jode, en dan hoor 'n mens hoe die Here hulle lot verander het. En dan getuig die Psalm sê, dit was vir ons was soos mense wat droom. Dit was onwerklik. Ons kon nie glo wat met ons gebeur nie. En as ons hierdie woorde hoor, dan dink ons, wanneer was daar sulke groot oomblikke in die volk van Israel se geskiedenis? En dan dink ons aan ballingskap. En hoe Kores, die nuwe koning van Persië, hulle vrygelaat het uit ballingskap uit en hulle toegelaat het om terug te gaan na hulle eie land toe in Jerusalem. En 'n mens kan dink dat dit hulle so laat voel het, soos mense wat droom. Daarna is ons monde met gelag gevul, ons tonge met jubelkrete. Toe is onder die nasies gesê, die Here het iets groots gedoen aan hierdie mense. Die Here het iets groots gedoen aan ons. Ons was verheug. En ek was nou in die versoeking, want dis nie net in die Kalahari wat dit gereën het nie. In Maart het dit sommer lekker gereën in Namibië. En toe ek hierdie ou hoor, toe dink ek nee, hom moet julle ook hoor, want dit klink aan net. Right, and now we are heading straight into the storm here on the 3707. Chekuvallei, Namibia. Chekuvallei. This is the 3707. It's not a rugby game, but I'm excited, Malinki. Check this. Wat can't maak oop, Malin? Yo, it is falling like crazy. Yo, 3707 Namibia, you are getting water. Yo, ek staan die water al klaar. Look at the water. Yo, 3707. Thunder, lightning, rain. So, I can't even see in front of me. Moeder. Amalie, kijk hoe staan die water. Look the water. 3707 Namibia. Lekker.
This is crazy. Crazy, crazy. The desert is getting rain. Ja. In die noordweste van Namibië, dis 'n baie droë area daai. En 'n mens kan hoor dat Marlientjie sê later, dis nie 'n rugby game hierdie nie, maar hy saai uit. Hy is so opgewonde. Thunder, reën. Mens kan hoor daar's soveel vreugde. Toe die Here die lot van Namibië verander het, was ons soos mense wat droom. Daarna is ons monde met gelag gevul, ons tonge met jubelkrete. Toe is onder die nasies gesê die Here het iets groots gedoen aan hierdie mense. Die Here het iets groot aan ons gedoen. Ons was verheug. En dan in vers 4 sien 'n mens hoe die stemtoon van die Psalm bietjie verander. In die eerste 3 verse hoor ons van hierdie verandering wat gekom het en hoe die Here hulle lot verander het en hoe mense dit rondom hulle raak sien. En dan in vers 4 hoor ons skielik hoe die atmosfeer 'n bietjie anders is in die Psalm. Hoe daar afstand gekom het tussen dit wat gebeur het en waar die psalmskrywer nou is. As die psalmskrywer sê, verander weer ons lot, Here. Ons is nie nou in daai reën nie. Die reën lê lank agter ons in 94. Dis droog. Vir 11 jaar is ons al in die droogte. 2024 was ook 'n rampjaar gewees vir Namibië, ramptoestand verklaar. 2019, ek dink 2016, 4 van die 11 jare ramptoestande. Dis verskriklik om 11 jaar lank droogte te hê. En die uitkoms kom nou. Maar daar gaan weer 'n dag kom wanneer boere terugkyk op hierdie wonderlike reën wat nou geval het in 2025. En wanneer hulle vir die Here gaan sê, Here, doen dit weer vir ons. Verander ons lot weer. En dan gebruik hulle die pragtige beeld van die stroombeddings in die Negev. Die Negev is die woestyn in die suide van Palestina. En daar lyk dit maar soos in Namibië ook lyk. Hier is 'n prentjie van iemand wat net na 'n sulke reën in die Negev in die suide van Israel die water afgeneem het wat so uit die berglande afloop na die Dooie See toe. En ook sê dit is nou baie rustig hierdie, maar dit kan baie gevaarlik ook raak as daai water so vinnig afkom. Maar mense kan hoor hoe die psalmskrywer sê, Here, soos dit daar lyk en so opgewonde is soos die land is as daai water val, doen dit vir ons weer. Bring die reën dat dit weer so by ons lyk. Hierdie foto's of video's het ek gekry nou uit Namibië uit, wat hulle ook wys hoe die water loop. In die lope wat lank droog was, 11 jaar lank was daar nie water. Skielik is die water daar. En ons weet oor 'n paar jaar gaan hulle hierdie beelde onthou, gaan hulle hierdie video's kyk. En gaan hulle vir die Here vra, Here, doen dit asseblief weer. Doen dit weer wat U gedoen het daar in Namibië. Toe die water so in die vore afgekom het om ons nie oor die paai kon ry nie. Toe ons ompaaie moes kry om oor die water en die riviere te kom. Ek loop daar, die strome water. Dis wat die Here gedoen het. En nou in vers 4 sê die psalmskrywer, doen dit weer, laat dit weer so afkom, dat ons weer dit kan ervaar. En wat die psalm vir ons mee help is om te besef dat ons altyd so leef as kinders van die Here. Ons leef met herinneringe aan die uitkoms wat die Here gebring het, en ons leef met verwagtinge, met 'n droom. Ons is heeltyd tussen hierdie twee. Partykeer is ons in die uitkoms wat die Here gee, en ander tye is ons in hierdie tussentyd wat ons terugverlang en vir die Here sê, Here, doen dit weer, doen dit Here. Ons kyk met verwagting na die toekoms en ons wag dat U dit weer vir ons sal doen. Vers 5 en 6 sluit dan die Psalm af om nog 'n beeld te gebruik uit die landbou uit. Wanneer 'n mens plant en wanneer jy oes, om te sê in vers 5, die wat met trane saai, sal met jubelkrete maai. Die draers van die saadsak wat loop en huil, sal beslis terugkom met jubelkrete terwyl hy sy gerwe dra. Dis ook iets waarmee ons hier op die Ketberg ons mee kan vereenselwig. Hoe 'n mens nou op pad is na die 1 Mei toe, hoe 'n mens besig is om somme te maak, hoe jy weet jy gaan om te gaan plant, maar partykeer is daar trane in 'n planttyd. Daar is partykeer 'n stuk moedeloosheid, 'n onsekerheid, 'n spanning. Want 'n mens weet jy sit nou hier uit en jy weet nie wat gaan terugkom nie. En hoe die Psalm ons herinner aan hierdie siklusse van ons lewens, dat daar altyd 'n tyd is wat jy moet plant. Partykeer maar met trane, met onsekerheid, met spanning, met moedeloosheid. Maar terwyl jy dit doen, weet jy dat daar altyd die droom is, die verwagting van oestyd.
En oestyd bring altyd sy lag, sy vreugde, sy blydskap, sy jubelkrete. 3 keer word hierdie woord gebruik in die Hebreëse teks. Dis die lewe. Dis die lewe. Maar die wonder van hierdie Psalm is dat die Here kry dit reg met hierdie Psalm om dit wat in die verlede lê en dit waarop ons hoop en droom vir die toekoms, om dit hier en nou effek op my te laat hê. Terwyl ek besig is om te vertel vir julle, terwyl ek kyk na wat mense in ander dele ervaar het, hulle stories van drome wat waar geword het, besef ek dat hier is iets besig om met my te gebeur. Ek was dalk 'n bietjie minder volmoed toe ek hier ingestap het. Ek het dalk 'n bietjie minder drome gehad voordat ek hierdie Psalm begin lees het. Die omstandighede rondom my in die wêreld, en die leiers wat snaakse goed doen en snaakse goed sê en wat ekonomiese handelsoorloë teen mekaar begin voer wat baie keer aanleiding gee tot regte oorloë, dit sit in my gemoed. Maar wanneer ek Psalm 126 begin lees, dan word ek bewus daarvan dat ek nie alleen is nie. Iemand skryf daaroor en sê die lied gaan oor vreugde. Vreugde wat onthou word en vreugde wat verwag word. In beide gevalle is die vreugde die werk van die Here. In die onthou, die herstel van Sion, uitkoms uit ballingskap. En in die vreugde wat verwag word, die vernuwing van hulle wat die Psalm sing. Iets gebeur hier alreeds met my. Terwyl ek dink aan die uitkoms in die verlede, terwyl ek 'n verwagting het van die uitkoms in die toekoms, gebeur iets hier nou. Hierdie man skryf en hy sê vreugde onthou en vreugde verwag, wek vreugde hier en nou. Dis iets wonderliks wat die Here doen, nie net in die verlede nie, nie net 'n verwagting van wat hy gaan doen in die toekoms nie, maar wat die Here hier en nou met my doen, met jou doen, met ons doen. Hoop maak 'n mens weer kragtig te midde van lyding. Hoop gee krag teen verdrukking. Die Here skep moed. Die Here gee vir ons hoop. Psalm 126 getuig dat daar in die Here hoop is, te midde van trane. Dat daar in die Here 'n verwagting is. En dis 'n krag in ons. En daarom sê die lied, lees jou Bybel, bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag, want dit gee jou krag. Die Here doen iets met ons, terwyl ons besig is met sy woord. Ek gaan daarom die Psalm vir 'n laaste keer vir julle deurlees, 'n pelgrimslied. Toe die Here die lot van Sion verander het, was ons soos mense wat droom. Daarna is ons monde met gelag gevul, ons tonge met jubelkrete. Toe is selfs onder die nasies gesê, die Here het iets groots gedoen aan hierdie mense, hulle kon dit sien. Die Here het iets groots aan ons gedoen. Ons was verheug. Terwyl ons terugdink aan daai oomblikke, Here, verander tog hier en nou ons lot. Soos die stroombeddings in die Negev, in die Namib. Die wat met trane saai, sal met jubelkrete maai. Ons weet dit. Die draers van die saadsak wat loop en soms huil, sal beslis terugkom met jubelkrete, terwyl hy sy gerwe dra. Toe die Here ons lot verander het. Ons word uitgenooi vanoggend om heeltyd terwyl ons lewe te onthou en te verwag, te onthou en te droom. En in die lydenstyd weet ons dis wat die lydenstyd ook vir ons wil doen. Dat die lydenstyd vir ons heeltyd wil vra, onthou wat Jesus gedoen het 2000 jaar gelede. Hou vas daaraan dat hy jou van jou sondeskuld verlos het. Dat hy aan die kruis in jou plek gesterf het. Dat hy vir jou die lewe moontlik gemaak het, dat hy God se koninkryk deur sy teenwoordigheid gebring het. En leef met die droom dat daar 'n trompet gaan weer klink in die stem van die aartsengel en Jesus Christus gaan terugkom na ons toe om sy koninkryk finaal en volledig te laat aanbreek. Ons lewe tussen hierdie onthou en hierdie droom en dit vul ons met vreugde. Dit gee ons moed, dit gee ons krag ten spyte van enige lyding, enige swaar kry, enige omstandighede waardeur ons moet gaan. Hou ons vas aan wat die Here gedoen het, wat die Here doen en wat die Here gaan doen. Ons gaan nou vir klein Lea Marie doop en dis ook 'n teken wat die Here vir ons gee, dat ons daardeur kan onthou en dat ons kan droom. En ek weet as julle as ouers vanoggend hier is, dan is dit ook met 'n onthou
Julle is geseën met reën uit die hemel uit. 'n Klein Lea Marie. Maar terwyl julle vir ontvang het uit die hand van die Here, is julle ook besig met 'n verwagting. Leef julle na die verwagting toe dat daar 'n dag sal kom wanneer sy sal besef sy is in die Here se hande. En dis waar sy wil bly. Volgende week het ons belydingsaflegging hier by ons en dan is hier ma's en pa's met trane in hulle oë. Want dan wys ons vir hulle die prentjies waar hulle kinders gedoop. Dan onthou hulle hierdie dag. En hulle besef iets hiervan gebeur nou weer. En ons lewe vorentoe met hierdie drome, met hierdie verwagtinge oor die mooi dinge wat die Here in ons lewe doen, wat ons maar net laat lag en laat jubel. Die formulier vir die doop sê God het in die Ou Testament 'n ooreenkoms met Abraham aangegaan. Ons noem dit 'n verbond, 'n ooreenkoms. Die verbond kan vergelyk word met 'n testament waarin God al sy gawes tot sy kinders se beskikking stel. By die doop bevestig God dat ons en ons kinders in hierdie testament ingesluit is. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is. Dit beteken dat hy ons Vader is wat ons liefhet en vir ons sorg, dat sy seun Jesus Christus ook ons verlosser is, dat die Heilige Gees in ons woon, van ons nuwe mense maak en ons lei. Geen mens kan hierdie gawes van God verdien, want ons sonde waarmee ons gebore word veroorsaak dat ons die dood verdien. Jesus het egter die straf vir ons sonde op hom geneem en aan die kruis in ons plek gesterf. Dis wat ons moet onthou vanoggend. Daarom kan God nou die ewige lewe as geskenk vir ons aanbied. Ons kinders is ook hierby ingesluit, al verstaan hulle nog niks daarvan nie. Die betekenis van die doop kan maklik verkeerd verstaan word. Dit is nie 'n mooi gewoonte wat ons ter wille van ander mense onderhou nie. Oupas en oumas wat druk sit, pressure, julle moet nou wanneer doop julle nie. Dis ook nie 'n bygelowige handeling waardeur ons teen gevaar en ongeluk beskerm word nie. Ons is nie bygelowig nie. As sy iets sou oorkom sonder die doophandeling, dan is sy nog steeds die Here se kindjie. Dis nie die doop wat skielik hier een of haar towerstaf is oor haar nie. Dis ook nie die geleentheid waar kinders hulle name kry nie. Sy het selfs 'n ID-dokument en 'n ID, sy het al 'n naam. Dit gaan by die doop enkel alleen, maar wonderlik oor God wat hom in liefde aan Lea Marie verbind. Dis waar alles vanoggend gaan, dat die Here hom aan haar verbind. Ek wil vra dat julle op hierdie volgende vrae sal antwoord. Daar's 4 vrae. Glo julle in God die Vader wat ons versorg, ons bewaar en liefhet? Glo julle in Jesus Christus wat vir ons sonde aan die kruis gesterf het? Glo julle in die Heilige Gees wat in ons woon en ons rig en lei om volgens die wil van God te lewe? En bely julle dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop moet word? Wat is hier op julle twee se antwoord? Jacques, Marie. Ek gaan nou vra dat ons almal opstaan en dat ons saam met hulle twee ons geloof bely in die God drie-enig. Julle kan staan en dan doen ons dit met die woorde van die apostoliese geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hulle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en in ewige lewe.
julle kom kyk wat ons doen hier voor. Julle is baie welkom, hoor. As jy korter as dit is, dan jy welkom om te kom kyk. As oupa ook wil nader kom, is hy ook welkom, is reg. Nou gaan ons daai water wat julle gevoel het, is nog steeds daai selfe bakkie. Maar ons nou vat en dan gaan ons vir haar doop. Is hulle 4 almal klaar gedoop? Nee. Ja. Alles ja. So julle kan dit nou nie onthou nie. Maar dit het julle mammas het dit met julle ook gedoen, mammas en pappa. Ja, jy onthou dit. Lea Marie, gee eers daai lekker gaap, jy word nou uit 'n diep slaap wakker. Lea Marie Smit. Ons doop jou in die naam van die Vader, van die Seun, van die Heilige Gees. Net ons al koppie baie net. Julle kan maar oop bly as julle vir haar wil kyk, hoor. Maar ons gaan nou net so oomblik jou ons oogies toemaak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, joh, dankie vir al die vreugde wat U in hierdie lewe vir ons bring. Vreugde wat kom uit U ontferming, U liefde. Dankie dat ons elke keer net verwonderd kan wees daaroor dat ons wat mense is, wat broos is, wat verganklik is, wat feilbaar is, wat maar net stof is, wat sondaars is, dat U ons lief omdat U ons gemaak het, omdat U ons gevorm het, omdat U vir ons die lewe gegee het en dit wou gee vir ons, omdat U gekyk het na ons en gesê het, dit is goed wat ek gemaak het. Dankie dat U ons lief het, dankie dat U vir Jacques en Lise Marie lief het, en dat U op 'n wonderlike manier vir hulle kom seën het, met klein Lea Marie. Dankie vir die vreugde wat sy in hulle lewens gebring het. Hulle het die trane het geloop, hulle het gedink dis 'n droom, om haar in hulle huis te ontvang. Here, dankie dat hulle altyd kan vorentoe kyk, en weet net soos U hulle lewens aanraak, toe, so raak U elke dag hulle lewens aan. Raak U ook haar lewe aan. En Here, ons kyk met verwagting vorentoe, met hoop dat daar 'n dag sal kom wat klein Lea Marie ook op sal kyk en met liefde, met vreugde en blydskap sal verklaar, Here, ek is ook U se. Ek het U ook lief. Mag hulle saam met die grootouers, haar oupas en oumas, dankie dat sy sommer 4 het, saam met al die ooms en die tannies, die neefs en die niggies. Here, mag sy ervaar dat daar die hele geloofsgemeenskap om haar is, wat haar op hierdie wonderlike avontuur, hierdie pad saam met U as U disipel begelei. Dankie vir 'n gemeente, dankie vir kerke, dankie dat mens kan behoort aan 'n geloofsgemeenskap wat groot is, oor die wêreld heen is. Een algemene Christelike kerk. En dat waar jy gaan, ons die merke van U vingers kan sien, U teenwoordigheid. Seën hulle, wees met hulle. Here, ons lag net, ons geniet dit net, ons is vol vreugde. Dankie, dankie, dankie. Amen. Ons gaan nou vuur maak hier in hierdie kerk, hoor. Maar ons gaan nog nie braai nie. Hierso is 'n kersie, wie van julle kan al lees? Nog nie so, maar kom ek sê dan vir julle. Hierso staan die NG Kerk Piketberg. Daarso staan iemand se naam, wie se naam sal hier staan? Jy's heeltemal reg. Hier staan Lea Marie Smit, is gedoop op 6 April 2025. En nou gaan ons vir Papa Jacques vra om die kers aan te steek. En dan elke jaar op die 6de April, dan kan hulle weer haar kersie aansteek en soos hy groter word, dan kan sy die kersie aansteek soos 'n verjaarsdag, nê. En dan vier sy dat sy gedoop is. Laat ons nou nie heeltemal roekeloos raak nie, kan jy maar die kers weer uitblaas terwyl jy stap na jou tafel of na jou plek toe. Hier is die doopseël en daar is ook 'n Bybel vir haar. Sy hoef nie volgende jaar terug te kom en dit wys sy kan lees nie. Maar mettertyd kan julle dit gebruik vir haar, hoor. Maar gebruik maar eers 'n kinderbybel met 'n klomp prentjies. Maar baie seën en baie geluk. Julle moet nog nie loop nie, want in die kerk werk dit so, jy kry eers alles en dan kan jy beloftes maak. So nou dat die Here sy genade oor julle uitgestort het, kan julle op daai skerm sommer volg, kan julle daai beloftes maak. Beloof julle om vir klein Lea Marie, soos sy groter word, oor die betekenisse eise van die genadeverbond in te lig. Beloof julle om vir haar 'n voorbeeld te wees van geloof en gehoorsaamheid, en beloof julle om haar te help om God se beloftes haar eie te maak. Wat is hier op julle antwoord?
Baie dankie. Terwyl hulle gaan sit, gaan ek sommer die name lees van al die familie wat hier is. Ek vermoed julle tweetjies is, waar is dit? Julle twee is niggies, né? Nee. Ja, en julle is sommer vriendinne wat kom kuier het en kom kyk het hoe mooi julle is. Maar julle lyk dit soos niggies wat aangetrek is vir die okasie, hoor. Op die skerm sien julle die name van Lia Marie se wonderlike ondersteuningsnetwerk is oupa Harry, ouma Anne-Marie, oupa Hugo en ouma Erika, en dan haar oom Heinrich en sy vrou Monique, tannie Monique en die twee niggies. Dis dit julle twee se mammas en pappas wat Heinrich en Monique is. En dan is dit nog Altus en Annelie met nog twee niggies en 'n neefie wat daar aan die kant sit. En dan is daar ook tannie Marjane, waar's sy. En ek wil sê julle sing ook baie mooi, hoor. Toe die vrou alleen gesing het, toe hoor ek julle help ons nie net met getalle nie, julle help ons ook met die sang. Baie dankie daarvoor. Wil julle dit weer doen nie? Ons gaan vers 2 sing van lied 292. Dis die doop is die seël dat die Heilige Gees my kind van God die Vader laat wees. Kom ons sing dit. Ons kan nog bly sit terwyl ons dit doen. Ons gaan verder huis toe met die woorde van Psalm 126, die wyse is nie vir ons bekend nie. So ek hoop die een wat ons gekies het, 287 is meer bekend, maar ons gaan die 3 verse saam sing van die Psalm en ons doen dit terwyl ons staan. Kom ons bid hierdie gebed, verander tog, o Heer, ons lot. Die nasie sal dit sien, o God, en hulle sal daarvan getuig. Hulle hoor ons sing, hulle hoor ons juig. Kom ons staan en sing ons dit saam. Ons gemeente het ons gebruik dat as die dominee die seën klaar uitgespreek het, dan bly ons staan en dan sing ons saam 'n seënbede vir mekaar. Nou die Piketbergers het nou al 'n bietjie meer vrymoedigheid om aan mekaar te raak, party nog nie, maar jy's baie welkom om terwyl jy die seën sing vir die een langs jou, om net so aan hulle te vat en dit met 'n hand, dit doen hom iets aan mense. Hier's party mense hierdie kerk wat nog niemand gehad het wat aan hulle geraak het vandag nie. Ek ook. Ek's net vroeg uit die huis uit. Ek kry genoeg aanraking, dankie.
Maar dit beteken baie. Raak maar so 'n bietjie aan mekaar. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees jou help om te onthou en om te droom. Amen.